Hi, baie welkom bij nog een bespreking van ons wekelijkse les samen met SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons tweede kwartaal voor 2023, bezig om te kijken naar drie kosmische boodschappen. En ons is hierdie week bij les 10, Satan se laaste misleiding, vir 27 mei tot 2 juni. Ons gee tekstvers vir hierdie week vind ons in Johannes 17 vers 17 in die Nuwe Afrikaanse Bijbel. Lees dit soos volg. Laat hulle aan u toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. Johannes 17 vers 17. Ek lees weer. Laat hulle aan u toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. Johannes 17 vers 17. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om saam te kom en hierdie lesies te bespreek. Seën ons asseblief vir vandag se les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by 'n baie belangrike onderwerp. Ons is by Maandag, 29 Mei, en ons kyk na onsterflikheid, die oeroue leen. En die les vir ons moet kyk na Openbaring 16 vers 13 en 14, as ook Openbaring 18 vers 2 en vers 23, dan word die vraag gevra: watter indirekte verwysings na spiritualisme bespeer een mens hier? Nou kom ons kyk, Openbaring 16 vers 13 en 14 lees. En ek het uit die bek van die draak en uit die bek van die dier en uit die mond van die valse profeet drie onreine geeste soos paddas sien kom. Want dit is geeste van duivels wat tekens doen, wat uitgaan na die konings van die aarde en die hele wereld om hulle te versamel vir die oorlog van daardie groot dag van die almagtige God. Nou let op, het praat hierso van hierdie onreine geeste, duivels wat tekens doen, en hulle gaan uit na die konings van die aarde. Dan Openbaring 18 vers 2 en vers 23 vers 2 lees, en hy het met 'n groot stem krachtig uitgeroep gesê, geval het Babylon, en dit het geword 'n woonplek van duivels en 'n versamelplek van allerhande onreine geeste en 'n versamelplek van allerhande onreine en hatelike voels. En die lig van die lamp sal nooit meer in jou skyn nie, en die stem van die bruidegom en die bruid sal nooit meer in jou gehoor word nie, want jou handelaars was die grootes van die aarde, want deur jou towery is al die nasies mislei. Nou let op hierso, onder andere sê dit is 'n woonplek van duivels waar daar onreine geeste is, en dit is die geeste van duivels wat tekens doen. Nou hierdie alles dui op die werking van bose geeste. En een van die twee groot eindtyd misleidings is die onsterflikheid van die siel, waar daar geglo word dat die mens besit 'n onsterflike siel. En dit is ietsie wat baie prominent in die wêreld is hierdie. Dit gaan oor spoke en geeste. En dit is ook baie welbekend en aanvaarbaar onder Christene en kerkgenootskappe, Christen kerk denominasies, dat 'n afgestorwene wat gered is, het dan hulle liggaam verlaat en hulle siel het hemel toe gegaan. Of die goddelose het gesterf en sy siel het hel toe gegaan. Hoeveel keer het ons nie al gehoor by 'n begrafenis waar daar gesê word dat ons geliefde nou in die hemel is, veilig in die tere arms van Jesus, of iets soortgelyks nie. Hierdie word gepreek oor die kansels, in klaskamers, oor die TV, die vermaaklikheidswêreld, word hierdie idee verkondig. Nou die les vra ons moet kyk na hierdie volgende verse, Prediker 9:5, Job 19 vers 25 tot 27, 1 Tessalonisense 4 vers 16 en 17, en Openbaring 14 vers 13. Dan word gevra, watter duidelike onderwysing gee die Here hier aan sy volk aangaande lewe na die dood, en watter insigte oor hoop kan ons wel verkry en koester? Nou, u kan sien, ek het baie teksverse hier gesit, ek gaan nou vir u sê wat u ook na kan kyk, in sake hierdie onderwerp van die toestand van die dode. Maar kom ons kyk eens na wat hulle vir ons vra as moet na kyk, is Prediker 9 vers 5. Ek het vers 6 bygesit, dit sê, want die lewendes weet dat hulle moet sterwe, maar die dooies weet glad niks nie.
en hulle het geen loon meer nie wat hulle nagedagtenis word vergeet. Vers 6 sê, hulle liefde sowel as hulle haat, ook hulle naaiwer het lankal verdwyn, en hulle vir ewig geen deel meer aan alles wat gebeur onder die son nie. Job 19 vers 25 tot 27 lees, maar ek weet, my verlosser leef, en hy sal as laaste oor die stof opstaan, en nadat hulle so my vel afgeskeer het, sal ek nogtans uit my vlees God aanskou. So hy sê so, al gaan ek vernietig word, weet ek, ek gaan eendag my God uit my vlees uit aanskou. Hy praat verder, 27, hy sê, hom wat ek sal aanskou, my ten goede, en my oë, en geen vreemde nie sal sien. My niere versmag van verlange in my binneste. So hy het uitgesien na die opstandingsdag, wanneer hy die Here gaan aanskou. En dan 1 Tessalonisense 4 vers 16 en 17, maar voordat ek hom lees, wil ek graag eers gou vir julle kyk hierso in Hebreërs, en ek gaan 'n bietjie langer vat, maar ek wil het graag vir julle lees. Hebreërs 11 vers 13 tot by vers 40. Ek gaan van 13 tot 16 lees en dan 39 en 40. Wat die punt gaan oordraai hierso, dit sê hierso, in die geloof het hulle almal gesterwe sonder om die beloftes te verkry. Dis nou al hierdie geloofshelde van die Ou Testament. Maar hulle het dit uit die verte gesien en geglo. So dit sê hierso dat hulle nie die belofte verkry het nie. Maar hulle het uit die verte gesien en geglo en begroet. En het bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op die aarde was. Want die wat sulke dinge sê, verklaar dat hulle 'n vaderland soek. En as hulle bly dink het aan die vaderland waaruit hulle weggetrek het, sou hulle geleentheid gehad het om terug te keer. Maar nou verlang hulle na 'n beter eed, dit is 'n hemelse. Daarom skaam God hom nie vir hulle om hulle God genoem te word nie, want hy het vir hulle 'n stad berei. So hier sien ons, hulle het gehoop en in geloof gesien hierdie hemelse stad wat die Here vir hulle voorberei het. En het sê so dat hulle het dit nog nie ontvang nie. Hulle het nog nie daai belofte ontvang nie. Kyk na 39 en 40 van Hebreërs 11. En alhoewel hulle almal deur die geloof getuienis ontvang het, het hulle die belofte nie verkry nie. Wat 'n belofte? Die belofte van die ewige lewe, van daai nuwe stad Jerusalem, ons vaderstad. Kyk wat sê vers 40. Hoekom? Omdat God iets beters oor ons beskik het, sodat hulle, die Ou Testamentiese gelowiges, hulle wat in die grafte is, nie sonder ons volmaak sou word nie. So hulle gaan saam met ons, ons almal gaan saam volmaak word. Ons almal gaan saam na die beloofde stad, na die paradys toe gaan. Kyk dan nou, 1 Tessalonisense 4 vers 16 en 17. Ek het vers 15 bygesit. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here. Met ander woorde is Jesus wat vir hulle hierdie gesê het. Dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die mense wat nog gaan lewe wanneer Jesus op die wolke kom, die ontslaapenes, die wat in die grafte is, ons geliefdes, hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel, met die geklank van die basuin van God. Hier word wat beskryf die wederkoms van die Here. Wat gaan dan gebeur? En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. So ons gaan saam met hulle die Here tegemoet gaan in die lig. Daarom sê dit vir ons hierso in Hebreërs 11 vers 39 en 40, en alhoewel hulle almal deur die geloof getuienis ontvang het, het hulle die belofte nie verkry nie, omdat God iets beter oor ons beskik het, sodat hulle nie sonder ons volmaak sou word nie. Dis presies wat in 1 Tessalonisense 4 vers 15 tot 17 beskryf word. En dan Openbaring 14 vers 13. En ek het 'n stem uit die hemel aan my hoor sê, skryf, salig is van nou af die dode wat in die Here sterwe, ja, sê die Gees, sodat hulle kan rus van hul arbeid en hulle werke volg met hulle. Nou wil ek graag vir u hierdie volgende verse gee. Is 'n hele paar verse, die van julle wat nou net oor die audio hoor, ek wil dit vir julle lees. Skryf dit neer, gelukkig kan julle die pause knoppie druk, en want ek gaan dit vinnig deel lees, want is baie verse. Gaan kyk gerus na hierdie volgende, en in hierdie volgorde. Genesis 2 vers 7, Genesis 3 vers 1 tot 4, Genesis 3 vers 19, Genesis 3 vers 22 en vers 24, Job 14
vers 10 tot 12, Prediker 3, vers 19 tot 21, Prediker 12, vers 7, Psalm 146, vers 4, Jesaja 38, vers 18 en 19, Psalm 115, vers 17 en 18, Psalm 6, vers 6, Psalm 17, vers 15, Johannes 11, vers 11 tot 14, Markus 5, vers 35 tot 42, Daniel 12, vers 1 en 2, 1 Korintiërs 15, vers 22 en 23, 1 Korintiërs 15, vers 51 en 55, Johannes 6, vers 39, vers 40, vers 44 en vers 45. En daar sal u 'n duideliker preekie kry oor die toestand van die dood. So hierdie wanbegrip dan oor die dood is 'n hoeksteen vir hierdie Babyloniese bedrog van die laaste dae. Hierdie idee dat die mens besit 'n onsterflike siel. Maar kyk wat sê die Bybel vir ons. Esegiel 18 vers 4. Kyk, die siele, al die siele is myne. Soos die siel van die Vader, so die siel van die Seun, hulle is myne. Die siel wat sondig, die moet sterwe. Kan die siel sterwe? 18 vers 20 van Esegiel sê, die siel wat sondig, die moet sterwe. Dit word herhaal. Daar is net een wat onsterflik is. Ons lees het in 1 Timoteus 6 vers 15 tot vers 16. Dit sê, die koning van die konings en die Here van die Here, wat alleen onsterflikheid besit. Ons het nie onsterflike siel nie. God alleen besit onsterflikheid. Nou hierdie is baie gevaarlik, hierdie idee, want dit maak die deur oop vir die invloed van spiritisme. En kyk wat sê die Bybel omtrent spiritisme, Jesaja 8 vers 19. En kyk wat word bedoel met spiritisme. En as hulle vir julle sê, raadpleeg die geeste van afgestorwenes, en die geeste wat waar sê, wat piep en mompel, moet die volk nie sy God raadpleeg nie, moet vir die lewendes die dooies gevra word. En kyk Levitikus 20 vers 6. En as 'n persoon hom begewe tot die geeste van afgestorwenes, en die geeste wat waar sê, om agter hulle aan te hoereer, nou let wel, hierdie spiritisme, dit beteken dat daai mense wat deel neem aan dit, hulle hoereer, dis overspel. Sal ek my aangesig teen die persoon rig, en Here so ernstig daaroor, kyk wat sê hy, en hom uitroei onder sy volk uit. Hoekom is God so ernstig hieroor? Want onthou wat Openbaring 16 vers 14 gesê het, want dit is die geeste van duivels wat tekens doen. Hier is nie afgestorwenes nie. Hier is nie geliefdes wat in die grafte wat gesterf het nie. Dit is geeste van duivels wat hulle self voordoen as afgestorwe geliefdes. Nou wat gaan ons verweer wees? Hierdie idee dat die dode in een of ander vorm voortleef en moontlik selfs met ons kan praat. Wat gaan jou verweer wees? Stel jouself voor, 'n geliefde van jou wat afgesterf het, jou ma, jou pa, jou man, jou vrou, jou kind. Hulle verskyn aan jou en begin met jou te praat. Natuurlik gaan jy baie, baie kwesbaar wees. Wat gaan ons verweer wees? Ons verweer is die woord van God. Dit is precies wat in die verlede gebeur het, en wat tans gebeur, en wat ongetwyfeld in die naderende tyd weer sal gebeur. In die Bybelse leer, moet die gelowige hom of haar liefs grondves, en hou by die leer, dat die dood 'n slaap is, waar het 'n mens eers by die wederkoms van Jesus gaan ontwaak. Te midde van dwaalleer, is dit ons enigste verweer, die woord van God. Kom ons kyk na die vraag aan die einde van die dag. Watter voorbeelde van moderne spiritualisme bestaan in jou landse nasionale kultuur of in jou kultuurgroep? Nou as ons gaan kyk na Afrika waarin ons woon, is die voorvadergeeste 'n baie groot en belangrike deel van die kultuur op die kontinent. En dit is nie net van een stam nie, van een nasie nie, maar almal. Hierdie gedagte dat hulle kontak het met die voorvadergeeste. Nou, wat is so gevaarlik daaraan? Want die voorvadergeeste verskyn aan hulle en sê, jou saak by die Here is nie reg nie, dis ook ons so moeilik gaan met jou. Jy moet nou hierdie bul vat, of hierdie bees vat, of hierdie skaap vat, jy moet ontslag, jy moet sy bloed stort, en dan sal ek 'n versoening vir jou doen. Nou, as hulle die bloed van 'n bees of van 'n bok of van 'n skaap gebruik,
Wat gebeur met die bloed van Christus? Dit word verwerp, want slechts deur die bloed van Christus het ons toegang tot die Vader. Sien hoe skelm en hoe slim is die duivel? Dan vraag hulle ook in hierdie laaste vraag, waarom is ons enigste beskerming om vast te staan in die woord? Want die woord van God is waarheid, soos wat ons ook lees in hierdie week sy geheetekstvers, wat vir ons sê, laat hulle aan u toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. En ons moet gevestig wees in die woord van God, in die waarheid. So ek wil u aanmoedig, hierdie tekstverse wat ek hier gegee het, gaan u bewapen met die waarheid aangaande hierdie groot misleiding van die eindtyd Babylon, wat een van die groot dinge gaan wees in die laaste dag wat gebruik gaan word om die wêreld te mislei. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les. Is jammer ons het so min tyd hier om hier aan te spandeer, maar sal u Gees asseblief by ons aandring dat ons na die tyd hierdie tekstverse en u woord ook sal studeer om seker te maak wat u woord omtrent hierdie onderwerp sê. Hemelse Vader, sodat ons nie in die strikke van spiritualisme sal val en misleid gaan word saam met die res van die wêreld nie. Ons bid het Vader asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.